bevat die meetkundige reise voorbeelde wat huiswerk was vir vandag. Kom ons kyk na nommer 2. Wat is die rij is 2, 2 derdes, 2 negendes. R, hulle sê vir ons dis 'n meetkundige rij, of, ja, hulle sê dit eintlik, maar het val daaronder, maar ons sal nou kyk, R is enige term gedeel deur die vorige term, in hierdie geval R. Net so is het ook term 3 gedeel deur term 2, dis ook 'n derde. En omdat dit dieselfde is, weet ons, dis 'n meetkundige rij. So ek kan nou dadelijk term N gaan bepaal, deur te sê, die formule is AR tot die mag N min 1. Kyk, is 'n exponent, versigtig skryf. A is my eerste term, R is nou 'n derde tot die mag N min 1. En omdat ek nie die basis dieselfde gaan kry nie, kan ek hom maar net so los. Term 10 gaan dan net wees 2 maal 'n derde tot die mag 10 minus 1. Ag, en dit gaan 'n nare getal wees, jy hoef hom nie eers uit te werk nie. Dan vir hulle watter term, met ander woorde die ende term, gaan daai nare ding wees, en ons weet die ende term, het ek nou uitgewerk, is 2 maal 'n derde tot die mag 1 min 1. So ek moet eerste van die 2 ontsla raak. So ek gaan deel met die 2, en dan kry ek is 'n derde tot die mag 1 min 1, en as ek gaan deel met die 2, 2 gedeel deur 1, 4, 3, 4, 8, 9, 0, 0, 7, koek, gedeel deur 2 is 1 op dit, en as ek nou die vreselike getal vat, 1, 4, 3, 4, 8, 9, 0, 7, en ek prime factorise hom, dan kry ek, dis 1 op 3 tot die mag 15. Dit wil sê, 15 is 1 min 1, so 1 is 16. Dit is nommer 2.